Baie welkom by vandag se potgooi wat handel oor die evangelie volgens Markus. Ons is die week besig met les 6, wat die hart van vol is. Vandag se les vir Woensdag 7 Augustus is monde wat verseg om te belei. Ons lees vandag Markus 7 vers 31 tot 37. Kom ons lees. En hy het weer uit die gebied van Tyrus en Sidon vertrek en na die see van Galilea gegaan. Deur die gebied van Decapolis. Toe bring hulle na hom 'n dowe wat swaar praat en smeek hom om hom die hande op te lê. Hy neem hom op sy, weg van die skare, en steek sy vingers in sy ore en spieg en raak sy tong aan. En nadat hy opgekyk het na die hemel, sug hy en sê aan hom, Ephata, dit is, gaan oop. En dadelijk het sy ore oopgegaan en die band van sy tong losgeraak en hy het reg gepraat, en hy het hulle beveel om dit aan niemand te sê nie, maar hoe meer hy hulle dit beveel, hoe meer het hulle dit verkondig. En hulle was uitermate versla en het gesê, hy het alles goed gedoen, die dowes laat hy hoor en stommes praat. Met Jesus' terugkeer na Galilea, stap hy 'n ompad en gaan deur Decapolis, waar 'n doofstom persoon na Jesus gebring word. Eers neem Jesus om een kant, weg van die skare af. Jesus druk dan sy vingers in die man se ore, spieg op en raak aan sy tong. Duidelik wou Jesus nie aandag trek. Ook, die manier wat Jesus die man genees, is anders. Anders in die sin dat Jesus op sy tong spieg. Vir ons vandag klink dit baie vreemd. Punt is, Jesus het besonders naby aan die persoon gekom, wat ons vertel dat 'n mens nie 'n oppervlakkige verhouding met die Here kan hê en dink alles sal regkom nie. Dan doen Jesus iets, net voor hy sê, Ephata, wat gaan ook beteken, net voor Jesus hom genees, kyk Jesus op na die hemel en sug. Hoekom sug 'n mens? Moedeloosheid? Frustreerdheid? Jesus het met so baie mense te doen gehad, wat wel kan hoor, maar so swaar is om te hoor. Hoorende doof, soveel mense was getuies van Jesus' mag en goddelikheid, maar niemand wou bely met hulle tonge, dat hy die Here is nie. Hier sien ons waar die Here homself inkort. Omdat hy die wil van die mens respekteer en weier om die wil van die mens te forceer. Ons elkeen moet self besluit. Dalk is jy bang om van Jesus te getuig. Dink aan hierdie wonder. 'N mens leer om te praat deur twee sintuie. Die een is om te hoor hoe die woorde uitgespreek word, en die ander is om te sien met jou eie oë hoe die ander persoon se lippe die woorde vorm. Hierdie persoon was nie net doof nie, maar kon ook nie behoorlik praat nie. Ons almal het al gehoor hoe iemand wat van geboorte af stom is, nie behoorlik woorde kan vorm nie, want al wat hulle het om te probeer uitmaak wat iemand sê, is hulle oë. Hulle sien wat die ander persoon se mond doen en probeer dit dan volg. Maar sonder klank kom die woorde nie behoorlik uit nie. Dit vat jare van luister en kyk om behoorlik te kan praat. Tog hier sien ons waar Jesus hierdie persoon so genees, dat hulle reeds kan praat, asof hierdie persoon, soos enige ander persoon, geleer het om te praat. Laat my dink aan Romeine 4 vers 17, wat sê, soos geskrywe is, ek het jou 'n vader van baie nasies gemaak voor die aangesig van God, in wie hy geglo het, en luister hierso, wat die dode lewend maak, en dinge wat nie bestaan nie, roep asof hulle bestaan. Dit is hierdie selfde Here, wat jou ook vandag, die regte woorde sal gee om te spreek, wanneer jy van hom getuig. My Vader, raak asseblief my ore aan, dat ek u stem mag hoor. Raak asseblief my tong aan, dat ek u woord kan spreek. In Jesus' naam. Amen. Baie dankie dat jy saam geluister het. Tot volgende keer. Godsryke seën.